Hallo maatjies, hier is die melk en peper eksperiment. So al wat julle nodig het, is melk, 'n bietjie swart peper en van mamma se skorrelgoedseep of enige seepies wat julle by die huis het. So wat julle gaan doen is, julle gooi so 'n bietjie melk in 'n pierinkie of in 'n bakkie en dan strooi julle die peper. Nou die peper verteenwoordig die kieme, okay, soos hierdie COVID-19 virus. So, as ons nou ons vinger in gaan druk in die melk, ok, druk gaan jou vinger in die wan, ok, wys vir ons jou vinger, ok, kan julle sien hoe sit al die kieme vas op die wan se vinger, ok, nou gaan die wan gaan sy hand was, ok, so hy gaan sommer nou die seep net so op sy vinger sit, ok, wryf nou jou twee vingers sommer so by mekaar, ok, was. Ok, nou gaan hy weer sy vinger in die peper druk, dan kyk ons wat gebeur. Oh, wow, dis cool. Daar het die kieme nou weg van sy vinger afgegaan, want sy vinger was skoon. Is daar enige kieme nou op jou vinger? Nee.